Baie welkom bij ons Bijbelschool, die tweede deel van ons hantering van 1 Petrus. Nou, 1 Petrus is eigenlijk een boek wat vir vandag geskryf is. Die apostel van die Here, nou daar die vurige Petrus wat Malchus se oor afgekap het, of wat vir die Here gesê het, hy sal nooit aan die kruis sterf nie, hy wat Petrus is, sal tot die dood veg, daai vurige disipel van die Here, beskryf hier eintlik op 'n unieke manier wat hy dink die gelowige in hierdie wêreld moet verwag en hoe hy in hierdie wêreld moet optree. En net so waar as wat dit vir Petrus se gemeente was, so waar is dit vir ons vandag. Want die besondere probleem wat in 1 Petrus voorkom is dat gelowiges hulle lewe vir die Here gegee het. En dan is daar van hulle gesê, maar julle is nou in die hand van die Here sal vir julle sorg, die Here sal julle red en al die dinge. En dan skielik, as hulle in die praktiese lewe kom, dan kom hulle met allerhande probleme, kry hulle met allerhande probleme te doen. Hulle kry swaar, hulle word beswadder, hulle word belaster, hulle word uit die gemeenskap uitgeskuif, mense lag vir hulle, bespot hulle. Nou, dis alles dinge wat met die gemeente van Petrus gebeur het. Nou, ons het verlede week verduidelik waarom dit so was. So dit was glad nie so lekker om 'n Christen te wees nie. En nou ontstaan die vraag natuurlik, moet ek 'n Christen bly onder sulke omstandighede? Is dit die moeite werd om te sê, okay, ek behoort aan die Here, maar intussen raak dit al hoe slegter in hierdie wêreld, juist omdat ek 'n gelowige is. En hierdie probleem spreek Petrus nou aan. En om dit mooi te verstaan, moet ons toch net 'n vinnige kykie gee na verlede week. En ek het so transparantjie wat ek opsom, wat ons nou opsit. En daar sien julle dat die dood eintlik ons lewe in hierdie, op hierdie aarde en die ewige lewe skei. En as ons sonder Christus sterf, dan gaan ons in hierdie doderyk in. Maar Christus het juist deur sy opstanding hierdie doderyk stikkend gebreek. En die pad vir ons oopgemaak, die brug gebou tussen ons lewe en die lewe by God. Wat ons hier sien, die ewige lewe, die erfdeel van God, God se krag. En nou is die wonder, en dit wys daai pyl daarbo, dat hierdie gawes van God, hierdie seëninge, hierdie nuwe lewe, eintlik nou reeds deel van ons lewe is, op 'n baie besondere manier, soos ek nou gaan verduidelik. Maar hierdie goed is onafskeidbaar vir ons. Dis waarheen ons lewe, dis wat die doel van ons lewe moet wees. Nou, dis wat ons verlede week gesien het, en so tussen hakies, as jy byvoorbeeld 'n boek soos Efesiërs gaan lees, dan sal jy sien dat Efesiërs eintlik amper presies dieselfde boodskap het, dieselfde beelde gebruik as wat Petrus gebruik. En baie mense dink dat Efesiërs en Petrus eintlik mekaar se boeke gelees het, of dat Petrus na Efesiërs gekyk het en baie van daardie formuleringe oorgeneem het, omdat dit die evangelie so akkuraat beskryf. Maar kom ons gaan dan nou na ons tweede transparant toe, waarin ek wil probeer illustreer wat precies gebeur met 'n Christen as hy Christen word. Nou, in hierdie transparant sal ons sien, in die onderste blok, staan daar die aardse lewe. Nou, dit beteken ons leef in hierdie lewe. Jy gaan winkel toe, jy is tussen jou gesin, jy werk, jy is by skool, wat ook al. So jy het 'n aardse lewe. En hierdie aardse lewe het ook sy eie spel. Mense tree op 'n spesifieke manier op. En sê nou maar, jy kom in 'n situasie en dan iemand kom en hy beswadder of beledig jou nou. Dan kan jy, as jy hierdie aardse spel speel, reageer en jouself verdedig en daai persoon sleg sê. Met ander woorde, jy vergeld kwaad met kwaad. Maar nou sê Petrus, kyk, toe jy 'n gelowige geword het, het jy deur geloof toegang gekry
tot Godse wereld, tot Godse waardes, tot Godse manier van kyk na hierdie wereld. Meer nog, die toegang gekry tot Godse kracht. Wat betekent dat jij als gelovige eintlike burger van een ander wereld geword het. Deur geloof het jij deel geword van Godse werkelijkheid en Godse werkelijkheid het deel geword van jouw leven. En daarom moet ons in onszelf net weer herinner, wat is geloof? Geloof is als jouw geestelijke oë oopgaan en jouw geestelijke oren gaan oop en jy sien die werkelijkheid van God. Jy sien God sy heerlijkheid, sy betrokkenheid bij jou. Jy sien en ervaar sy kracht. Met andere woorden, geloof sluit Godse werkelijkheid voor jou op, zodat jij deel wordt en elke dag daaruit kan leef. Als je geestelijke oog toemaak en je oren toemaak, dan is jy alleen in die wereld. Dan speel die wereld niet meer eindelijk voor jou een rol nie. En het betekent niet dat die wereld, dat God niet meer daar is nie. Dit betekent niet dat jij niet meer bewust is van hom nie. En dat is ongeloof. Nou kom Petrus en hy sê hierdie ding wat ons geloof noem, maak hierdie werkelijkheid van God oop en dit moet ons leven bepaal. Met andere woorden, as daai ou jou beswadder, het jy 'n keuse om op aardse manier, met aardse waardes, daai ou teë te gaan. Of, jy kan na die situasie kyk, deur Godse oë, deur 'n burger van Godse wereld en sê goed, volgens Godse waardes, moet een mens so of so optree. Dis wat die beste gaan werk. Dis hoe God wat ons gemaakt het, weet hoe ons moet optree. En daaroor gaan ons volgende week in detail gesels. Hierdie week wil ek echter hê, ons moet 'n bietjie fokus op wie daai gelowige is, die oomblik wat hy in Godse wereld instap. Hoe God hom sien, hoe God hom wil beïnvloed en hoe God sê hy in hierdie wêreld moet optree, wie hy is, wat sy identiteit is. Daai twee goed gaan ons dan vanoggend verder kyk. Maar voor ons nou daarby kom, wil ek net eers 'n stukkie lees uit 1 Petrus 1 vers 6. En wat ons hier sien is die analyse wat Petrus maak van die gelowiges se lewe. Sy net jou kyk, en hy sê, jy staan nou hier, jy sê jy's 'n gelowige, maar dinge loop nie soos dit moet loop nie. Hoe moet jy daarop reageer? En dan sê hy, verheug julle hieroor. Selfs al is dit nodig, dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerlei beproewings, sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word. Julle geloof is baie kostbaarder as goud, goud wat vergaan. Selfs die suiwerheid van goud word met vuur getoets. En die egtheid van julle geloof moet ook getoets word, sodat dit lof en heerlikheid en eer waardig mag wees. En luister veral nou, hier sal julle hoor wat ons nou net gesê het oor jou nuwe wêreld. Hy sê, Jesus het julle lief, al het julle hom nog nooit gesien nie. Deur in hom te glo, al sien julle hom nie nou nie, het julle reeds deel aan die saligheid wat die einddoel van julle geloof is. En dit vervul julle met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap. Jy sien julle dis vir al die laaste gedeelte dat jy het reeds deur geloof hierdie Jesus lief en hy gee jou reeds daardie gawes wat jou onuitspreeklik bly maak. Maar die eerste gedeelte is die gedeelte waarop ek eintlik wil fokus, wat ons ook in hierdie transparant sien van hoe moet 'n mens na jou lewe kyk. En dis naamlik geloof. Hy vergelyk geloof hier met goud wat gelouter word. Nou weet 'n mens, goud is eintlik as jy hom uitgrawe stukkies wat tussen ander rots ensovoorts vastgesement is, kan een mens amper sê. En om hierdie goud los te kry uit hierdie ander rots, om het suiwer te maak, brand jy dit. Dit gaan deur, jy kan amper sê,
hoe Petrus het hier bedoel, die er zwaar krijgt, het wordt warm en het brandt. Maar uiteindelijk krijg je hier die suiwer goud. En nou sê hy, as jy in hierdie wereld met jou geloof inbeweeg, en jy moet in hierdie wereld staande bly, teen al die beproevinge, dan moet hierdie beproevinge eindelijk veroorzaak, dat die slechte goed wegbrand, en jou suiwer geloof oorbly. Nou, hoe stel een mens jou dit voor? Wel, dit is eindelijk die leerschool van God. Dit is die een manier waarop God ons hier in die praktische leven leer om christene te wees. Als ons in een moeilijke omstandigheid kom, dan moet ons meer van God afhankelijk wees. Als ons hier omstandighede wil oorkom, moet ons vasthou aan God, aan sy liefde, aan sy teenwoordigheid. Glo dat hy ons sal help en ons sal deurdra. En as ons dan deur hierdie proces beweeg en ander kant uitkom en terugkyk, dan besef ons, hoewel daai omstandighede, daai beproewinge oordonderend gelyk het of ons nooit daaruit gaan kom nie, deur aan God vasthou het hy ons toch deurgedra. En dan word Godse werkelijkheid, sy teenwoordigheid in jou leven soveel meer en jou geloof sterker. Volgende keer as jy in diezelfde omstandigheid kom, sal het makkelijker gaan. So jy sê, man, ek was al in so'n omstandighede, en die Heere het my deurgedra. Hy het sy woord gehou. So, ek hou aan hom vas, en ek bly aan hom vashou. Daarom sê Petrus, daar is geen rede hoekom jy nou bedroef moet wees nie. Jy moet liever bly wees, dat hierdie dinge met jou gebeur, omdat het jou eindelijk telkens verder en verder in die arms van God indryf. En dit is eindelijk een wonderlijke les, dat Godse leerschool gaan ook deur moeilike omstandighede. Of as een mens het anders kan sê, dit gaan juist deur moeilike omstandighede. Maar kom ons kom nou terug na ons twee punte wat ons graag na wil kyk. En die eerste is, wie is jy as gelovige in die oë van God? En hy gebruik 'n paar pragtige beelde. Weet julle, as 'n mens so deur die Nuwe Testament in sy geheel lees, en 'n mens lees oor hoe gelowiges gered word, hoe God mense uit die dood in die lewe inbring, dan word daar altyd met beelde gepraat. Die Bybel kan eintlik nie anders oor hierdie wonderlike ding van verlossing praat, sonder om beelde te gebruik nie. En feitelik, al hierdie beelde het te doen met 'n verskuiving van posisie. Jy was dood en jy is lewend. Jy was verlore en jy is gered. Met ander woorde, jou sosiale status, jou posisie, in hierdie wereld verander. Jy verander van iemand wat in hierdie wereld vasgekluist is, toegesluit is met sy sonde, en dan kom verlossing, en al die beelde sê dit, en plaas jou oor in die werklikheid van God, waar jy vry gemaak is, waar jy met God te doen het, en God sy kind kan wees, waar jy op sy skoot kan sit. So, 'n situasie aanvanklik, waar jy God nie geken het nie, waar jy ver van hom was, het verander in 'n situasie waar jy naby God is. En nou gebruik Petrus 'n hele klompie beelde, en ek gaan nou vir ons 'n paar van hierdie beelde beskryf, dat ons mooi kan sien, hoe dink Petrus oor hierdie verandering wat in die gelowiges se lewe plaasgevind het. En die eerste een waarna ek wil kyk is 'n pragtige beeld, wat baie gewild is in die Nuwe Testament. Paulus hou daarvan om hierdie beeld te gebruik, omdat het so 'n algemene beeld was, wat hulle in daai tyd geken het. En ons lees in hoofstuk 1 vers 19, julle is losgekoop met die kosbare bloed van Christus, die lam wat vlekkeloos en sonder lichaamsgebrek was.
En dit sê hy nou nadat hy bietjie gepraat het oor hoe die gelowiges eers vasgevang was in hierdie wêreld. Nou hierdie term losgekoop is kon vir verskillende goed gebruik word, maar veral is dit gebruik vir slawehandel. Jy weet dat 50% van die mense destyds slawe was. En hulle het eintlik die ekonomie aan die gang gehou, maar dit was nie altyd so lekker om 'n slaaf te wees nie. Maar jy kon van hierdie slawerny loskom deur losgekoop te word. Met ander woorde, om die geld wat jou slawe eienaar aan hierdie kant vir jou betaal het, of jou prys om dit so te stel, want jy is sy eiendom, om daardie prys vir hom te gee en dan laat hy jou losgaan. Of laat hy jou los. Nou kom die Bybel en sê, julle is losgekoop uit julle sonde, uit hierdie slawerny van die bose. Het God gekom en hy betaal wat nodig is om julle vry te maak. En dis waarheen loskoping beweeg, dat julle vry word. Maar, dis nie 'n vryheid waar jy nou kan gaan doen wat jy wil nie. Die idee dan was dat as iemand hierdie prys betaal vir die slawe eienaar en hy stel jou vry, dan is jy eintlik bietjie verantwoordelik. Nie bietjie nie, baie verantwoordelik teenoor hierdie persoon wat jou losgekoop het. Jy moet vir hom dankbaar wees. En dit beteken dat jy dan aan hom gebind word. Dat jy nie 'n slaaf word nie. Jy word nie sy eiendom. Maar jy word iemand wat deur dankbaarheid aan hom gebind is. So dis nie, jy is nou vry, gaan, geen verantwoordelikheid nie. Dis jy word vrygekoop. En nou is jy met hierdie band van liefde, van dankbaarheid en oor hierdie persoon, is jy deur daai band eintlik gebind. Verskil met slawerny, jy is nie die eiendom nie. Nee. Jy is nie soos 'n stuk meubelstuk nie. Jy is iemand wat daai persoon lief het. En dit is die verskil. Nou die tweede beeld wat Petrus gebruik, en daar is eintlik net twee skrywers in die Nuwe Testament wat dit gebruik. Johannes, baie lief vir hierdie beeld, en dan Petrus. En dis die hele gedagte van weergebore word. En ek lees daar uit 1 Petrus 1 vers 23 waar hy sê julle is immers wedergebore nie uit onverganklike saad nie maar uit onverganklike saad die lewende ewige woord van God. En dan in hoofstuk 2 kom hy en sê dus soos pasgebore babatjies kindertjies, moet julle smag na melk, moet julle smag na die suiwer geestelike melk, sodat julle daardeur kan opgroei en die saligheid kry. Julle het immers ondervind dat die Here goed is. Wat 'n wonderlike beeld. Dis iets wat elke gesin ervaar het, want kinders is destyds nie in hospitale gebore soos vandag nie. Hulle is in die huis gebore, want daar was eintlik nie hospitale nie. So, jy het as klein kind, kon jy hoor as daar 'n nuwe toevoeging tot jou gesin is. En die krag van wedergeboorte beteken, jy was dood, jy was nie daar nie, jy het eintlik nie bestaan nie. En nou skielik word jy gebore met 'n nuwe lewe. En kan jy skielik deel kry, kan jy lewe in hierdie nuwe gesin. Het jy 'n pa, het jy 'n ma, kan jy lag, kan jy eet, kan jy huil. Met ander woorde, jy kan in hierdie nuwe gesin voluit lewe. En dis wat wedergeboorte beteken. Daai oorgang van om niks te wees nie, om weg te wees van God af in hierdie nuwe wêreld van God, waar jy sy heerlikheid, sy teenwoordigheid, sy gawes kan ervaar en kan reageer daarop. In dankbaarheid en gehoorsaamheid daarteenoor kan reageer. En dan gaan Petrus verder in hoofstuk 2 waar hy moet sê, nou moet jy eintlik smag na hierdie melk wat jou geestelik gaan
laat groei. En die wedergeboorte het ons gesien, kom uit die levende woord van God. Met andere woorden, hierdie boodskap van die evangelie, hierdie boodskap dat God jou lief het, dat God jou niet maakt, dat God jou een nieuwe leven geeft, dat God een erfdeel het vir jou, al die dinge, dit moet jou leven eindelijk niet maken, maar ook jou geestelijk laat groei. Jy moet daai dinge toeëien. Jy moet nie 'n dag deur hierdie lewe loop, sê Petrus. As jy jouself nie herinner dat jy 'n lid is van die familie van God nie. Nee, dat jy nie in hierdie aardse wêreld vasgevang is nie, maar dat jou perspektief eintlik kom vanuit die hemelse perspektief. Dat jy soos 'n kind van God na hierdie wêreld kyk. Met ander woorde in ons voorbeeld van net nou, dat as iemand jou beledig, jy nie die spel van hierdie lewe probeer speel nie, maar jy God se lig laat skyn oor hierdie situasie. 'N Pragtige, wonderlike beeld. En dan praat hy op 'n ander plek met nog 'n beeld waar hy sê dat ons sondes vergewe is. En dis in 2 vers 24. En ek lees dit gou vir julle. Hy self het ons sondes in sy liggaam aan die kruis gedra. Daardeur is ons vir die sondes dood en kan ons lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God. Deur hom is ons wonde genees. Nou, Christus toe hy aan die kruis gehang het, het hy hierdie sonde van ons weggeneem. Soos hy dood gegaan het, het ons dood gegaan vir hierdie sonde en soos hy opgestaan het, het ons opgestaan in hierdie nuwe familie van God. Ons het nie meer die wonde wat die dood en die sonde op ons neer laat reën nie. Daai wonde genees hy. Daai dinge wat tussen ons en God kan staan, neem hy weg. En dan is daar 'n vierde ding wat ons nie nou gaan bespreek nie, ons sal waarskynlik later daarby kom, en dit is in hoofstuk 3 vers 21 praat hy van die doop en verbind dit eintlik met verlossing, maar daarbij gaan ons waarschijnlijk, hopelijk later om. Dis die eerste been, wie is die gelovige? Die gelovige is iemand wat uit die sondes verlos is, wat een nieuwe lewe het, wat weer gebore is. Wie se sonde vergewe is, daai wonde wat die sonde op ons geslaan het, is genees. Ja, ons is mense wat losgekoop is, wat vry in liefde en dankbaarheid teenoor God kan leef. Nou gelowiges, ek het in die begin gesê dat ons eintlik hierdie brief kan sien as 'n brief wat vir ons geskryf is. En dis wie jy is. Dis wie jy vandag is, dis wie jy is soos jy daar voor jou rekenaar of voor jou telefoon of iPad of wat ook al, soos jy daar voor daai ding sit en kyk. Ons het 'n geweldige status voor God. En dit bring ons dan by die tweede been. Hoe sien God dan ons rol as hierdie mense van God in hierdie wêreld? En dan gebruik hy in hoofstuk 2 'n pragtige beeld. En dit gaan baie oor Christus daar, maar hy pas dit eintlik op gelowiges toe. En ek lees dit vir julle in hoofstuk 2. Nou kom hy in hoofstuk 2 vers 5. En hy sê, laat julle as lewende stene opbou tot 'n geestelike huis. En wie is die hoeksteen? Wie is die lewende steen? Christus. Hy is die lewende steen. En dan sê hy, julle moet opgebou word as hierdie lewende huis, om 'n heilige priesterdom te wees, en om geestelike offers te bring, wat deur Jesus vir God welgevallig is. En dan sê hy in vers 9, julle is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom. Dis natuurlik tempeltaal. So die beeld wat hy hier gebruik is die beeld van 'n tempel. Hy sê julle staan soos tempels in hierdie wêreld. Nou weet ons die ou Jode het kilometers ver gery, dae, weke soms, om net by die tempel in Jerusalem uit te kom, op pelgrimstogte, om daar in die nabyheid van God te wees. Want hierdie tempel
was die centrum van die aarde. Dis waar God regtig teenwoordig is. Daar in die binneste heiligdom, waar die hoofpriester net eenmaal 'n jaar kon kom, daar kon jy God se teenwoordigheid werklik ervaar. En as jy ooit twyfel of God daar is, en of God in jou belang stel, kyk na die tempel. Daar word offers gebring vir God. Offers wat sê, ek is jammer, ek het sonde gedoen. Offers wat sê, ons is dankbaar, ons kan die kinders wees. Daar is lofliedere vir God gesing. Nou die leviete was verantwoordelik daarvoor. Daar het jy gegaan na die hoofpriester toe om raad te vra. Om te vra, wat moet jy doen? Hoe moet jy jou lewe inrig? Met ander woorde, dis die plek waar jy onder die krag van God, baie naby hom, jou verhouding met hom, en hoe jy jou praktiese lewe uitleef, kon versterk. En nou kom Petrus en sê, man, dis nie meer nodig dat jy in daai tempel toe gaan nie. Julle is die tempel van God. En Christus is die hoeksteen. Dit beteken in die ou tyd het hulle nie sement altyd gehad nie. Die Romeine het wel sement uitgevind, maar die gewone mense het met 'n hoeksteen gebou. Jy het die hoeksteen of op 'n rots gesit, soos ons daar lees in Matteus, of jy het 'n sterk fondament gemaak, dat jy hierdie hoeksteen op daai fondament gesit, en dan jy jou klippe so gepak, dat die gewig van hierdie klippe eintlik op hierdie hoeksteen rus. En as jy dit nie gedoen het nie, dan kon daai klippe maklik geskuif het en dat jou huis in mekaar gesak, maar hierdie hoeksteen het dit by mekaar gehou, het die krag gegee dat hierdie pakwerk stewig was. En nou sê Christus is vir julle in julle tempel soos hierdie hoeksteen, hierdie pakwerk wat julle doen, en julle is die klippe en julle steun is op hom. En wat maak dit van julle? Dit maak van julle die plek waar God in hierdie wêreld teenwoordig is en sigbaar moet word. As iemand in jou vasloop, moet dit wees asof hy na die tempel toe gaan. Of hy daar in die nabyheid van God kom. En daarom sê hy, julle moet priesterlike dade verrig. Die priester was die persoon wat tussen God en die mens bemiddel het, wat ook die offers gebring het en so. So as jy 'n priester is in hierdie wêreld, beteken dit jy word die een wat God aangewys het, wat God geroep het om in hierdie wêreld sy teenwoordigheid sigbaar te maak. Wat 'n wonderlike voorreg, maar ook groot verantwoordelikheid. Dat die manier waarop God in hierdie wêreld teenwoordig gewees, waarop hy sy raad, sy vergifnis, sy liefde, sy dankbaarheid sigbaar wil maak en tasbaar ook vir ander mense wat na die tempel toe wil kom, is deur jou. Jy moet daardie funksies in hierdie wêreld uitvoer. En dan is dit nie so sleg nie. In daai situasie waar die mense jou so sleg hanteer en waar dinge nie loop soos dit jy dink dit moet loop volgens hierdie aardse beginsels nie, daar kan jy God se boodskap bring. Want dis eintlik die pad waarin jy, of die plek waarin jy op pad is. Jy is op pad na die volledige saligheid, die daar wees saam met God. Die tweede beeld wat hy gebruik in 2:9, ons het dit eintlik reeds genoem, is hy noem gelowiges God se volk. En dit was vir die mense in daai tyd nogal 'n radikale verandering. Die Jode was oral bekend. Hulle was oor die hele wêreld. En almal het die Joodse godsdienst geken. Om die waarheid te sê, die Joodse godsdienst was een van die godsdienste wat deur die Romeine beskerm is. Nou, jy kon nie sommer net enigiets aan die Jood doen nie. Hy was beskerm onder die wet, want dit was 'n wettige godsdienst. En nou kom die Christen en sê, deur Christus het die voorregte van hierdie aardse Israel op die Christene oorgegaan. Die lewende God van hierdie Israel is nou die God van die Christene. En hulle is nou God se erfgename. Hulle is nou die mense wat deur God gekies is. Hulle is nou die vrye mense om in hierdie lewe onder die genade en die barmhartigheid van God te leef.
En dan in hoofstuk 4 vers 10 tot 11, gaan dit nou nie lees nie, staan daar die wonderlijke ding dat julle is die bestuurders. Julle moet nou sorg dat die volk van God in hierdie wereld goed bestuur word. Deur genadegawes in diens in hierdie wereld beskikbaar te maak. Die wonderlijke beeld, ons is sy tempel, dis waar mense na God toe kan kom. Maar as ons deur hierdie wereld beweeg, is ons ook die oorwinnende volk van God wat op pad is na die ewige heerlijkheid. En kan mense sien hoe God mense verander, sodat hulle sy erfgename, sy vry mense word. Daarom, geliefdes, mag jy nooit die vreugde en die blydskap van jou Christenskap agterwee laat nie. Van die wereld kyk, jy is deel van die volk van God. En dan om af te sluit, een laaste woord of wat, en dit is namelijk uit hoofstuk 2 vers 11 skryf hy sê, geliefdes, in die wereld is julle vreemdelinge en bywoners. Daarom dring ek by julle daarop aan, om nie aan die sinnelike begeertes toe te gee nie. Nou hierdie vreemdelinge en bywoners was eintlik terme wat allemaal geken het. Nou vreemdelinge was in daai tyd mense wat, sê maar, deur 'n betrokke gebied getrek het. Sê nou maar, jy was in Zimbabwe, en jy het deur Suid-Afrika gereis, sê nou maar om by Namibie uit te kom. Dan, as jy in Suid-Afrika kom, het hulle jou 'n vreemdeling genoem, want jy het geen regte hier nie. Jy kan net deur reis, jy kan nie sommer daar instap en sê, ja, ek wil nou hierdie en hierdie ding verander, of ek wil die wette verander, of wat ook al. Jy het geen sulke regte nie. Al wat regte wat jy het, is om kos te kry, waar te lewe en deur te ry. En nou gebruik Petrus hierdie beeld om te sê, julle is vreemdelinge, waarmee hy eintlik sê, in hierdie wêreld is ons soos mense wat ons nie moet laat beïnvloed deur hierdie wêreld nie. Hierdie wêreldse dinge gaan ons eintlik nie aan nie. Daarom sê, moet julle nie deur julle geestelike begeertes laat beheers nie. Jy moet nie in hierdie wêreld kom en sê, o, ek is deel van hierdie wêreld, ek gaan nou die dinge van hierdie wêreld doen nie. Dieselfde met bywoners. Bywoners was nou eintlik mense wat as daar 'n oes was, het die boer 'n klomp mense gekry en gesê, kom help my om die oes af te haal van die lande af. En dan het hulle nou daar kos gekry en so, en hulle moes daar werk en dis verby. Hulle kon nie vir die boer sê hoe hy moet boer nie, hulle het nie stemreg gehad nie, ensovoorts nie, hulle moes hulle werk doen en dan wegwees. Hulle kan sien, is baie soos vreemdelinge, geen regte nie. En net so sê die Bybel hier, deur die woorde van 1 Petrus, dat ons moet in hierdie wêreld leef met daai gesindheid. Ons is mense op pad na Godse wêreld toe. En ons moet nie te veel vasgroei aan dit wat hierdie wêreld bied nie, asof dit ons wêreld is nie. Ons moet nie soos 'n bywoner wees, wat vasgroei aan die plaas, en sê, ek wil nie weggaan, ek wil nie weggaan nie. Jy is maar net iemand, wat soos 'n vreemdeling deur reis. En daarom moet jy voortdurend na jou eie lewe kyk, en mense laat verstaan, dat hierdie aardse lewe jou nie vasbind nie, omdat jy 'n reisiger op pad is, na die ewige saligheid van God. En daarmee het ons dan nou die einde gekom, van hierdie Bybelskool. Volgende week gaan ons verder om te kyk, hoe sien Petrus ons lewe, ons alledaagse lewe in hierdie wêreld. Tot volgende week, dieselfde tyd. Totsiens.